Goeiemôre en welkom hier by Farmspace. Ek kuier ek hier voorreg om hier in die Weskaap te kuier hier in die Robertson area. En saam met my het ek vir Charles van Askwarna. Nou so ons het nou vandag 'n lekker demonstrasie gehad. Ons sal dit vir julle alles uitsaai, maar ek gaan 'n bietjie met hom praat oor die produk in die land. Vooral in hierdie deel van die wêreld, hoe kom jy in die hande? Hoe word jy gediens? En dan praat ons spesifiek wat maak Askwarna so spesiaal? Charles, welkom. Ja, hallo Tinus, hoe gaan dit? Nee, baie goed, is lekker om bietjie met die Askwarna manne te praat. Ja. Ja, lekker vir al in die Kaap tussen die berge. Ja, Kaap, dit is groen, dit lyk pragtig in hierdie deel van die land hierdie tyd van die jaar. Ja, en ons gaan nou nog reën kry oor so klein rukkie hoor ek, so ons moet maar vinnig maak. Ja. Sê. Charles, jy het nou begin om jou verspreiding na in die Kaap te versterk, mense te nader en te sê maar verkoop ons produkte. Maar hoe weet ek as ek by jou produk koop dat jy my gaan kan ondersteun dat ek die diens gaan kry wat ek nodig het sodat ek my produksie kan aangaan? Okay. Tinus, ja, soos ons werk met al ons dealers landwyd. Hulle moet deur voordoen aan vereistes wat ons insit vir hulle of aanvraag van hulle af. En baie almal moet 'n werkswinkel hê om 'n dealer te wees wat hulle kan diens. Hulle word opgelei deur ons oukies. So ons oukies is altyd besig met hulle. En hulle moet 'n showroom hê waar hulle die goed kan display en laat die mense kan sien. Maar julle het ook mense van Askwarna in die Kaap wat hier rondry, ja. Wat hulle kan kontak en sê hoor, maar kry nie my diens nie of ek soek hierdie produk. Waar kan ek dit wie gaan my help? Ja. So as ons het oukies in elke streek waar so dan in alles daar 6 van ons oukies wat die verskillende streke oppas. En ja, as iemand daai ookie moet nodig kry, kan hulle ons kontak by hoofkantoor en dan sal ons hulle aan in kennis stel met daai ookies. En hulle sorg dan vinnig uit. Nou ek het vandag gekyk vir al die batteryprodukte. Die ouens is baie beïndruk gewees, hy het lekker vinnig gesny en dan weer die ouens ook gepraat het is weet hy omdat hy so lig is, as jy nou lang ure moet sny teen hierdie petrol, is dit eintlik 'n fantastiese produk want nou moet iemand met gewoonlik agter op 'n trekker staan en daar ring vir 10 hektaar of 100 hektaar vashou. Ja, armpies raak maar moeg. Verseker. Verseker. Ja, nee, die battery is definitief baie ligter en die hele voordeel met battery is hy is goedkoper op die einde van die dag. As oukies baie oukies krik as hulle eers die prys sien want jy moet die battery en die charger saam koop. Maar as jy jou sommetjies mooi doen, is hy definitief goedkoper op die einde van die dag. Is enigiets as jy 100 liter petrol koop, vir van die rede 25% nou van raak net weg. So dit is maar altyd makliker om met krag te werk. Is moeiliker om krag weg te loop. Ja, verseker. Charles, dankie vir julle moeite, dankie vir die tyd en ons praat weer mee. Verseker, dankie Tinus, goed om jou weer te sien. Yes. Goed, hier uit die Weskaap, maak seker jy kontak hulle as jy meer wil weet. Hulle het regtig fantastiese produkte en as jy my nie glo nie, kyk net die demonstrasies. Dit is magnifiek. Tot 'n volgende keer. Totsiens.